My boetie en sissa, goeiemôre en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En hoe bevoorreg is ons om in nog 'n week te kan betree. Bevoorreg om saam met mekaar te kan bid, of wat sê ek? Ek hoop julle het 'n lekker naweek gehad en julle is uitgerus vir hierdie week. Kom ons bid lekker saam. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie, baie dankie vir 'n nuwe dag en 'n nuwe week wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, dankie. Dankie dat ek bevoorreg is om vir hierdie kosbare boetie en sissa van my te kan bid wat hierdie gebed ontvang. Here, baie dankie vir die naweek wat ons kon hê. Dankie vir rus wat ons kon inkry. Dankie vir dit wat ons kon doen waarvoor ons nie altyd kans kry nie. En baie dankie, liewe Here, dat U ons beskerm het hierdie naweek en dit moontlik gemaak het dat ons 'n nuwe dag en week kan betree. Vader, my gebed is dat elke boetie en sissa van my se dag gevul sal wees met sukses. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed in hulle arbeid. Ek bid, liewe Here, vir positiwiteit om uit hulle uit te straal. Mag hulle gevul wees met die liefde van Jesus Christus. Die vreugde, die vrede, die deursettingsvermoë, die uithou vermoë, in dit wat voorlê. Asseblief, Here, ek bid vir krag en vir wysheid in alles wat voorlê vandag. Here, my gebed is ook vir die week dat elke boetie en sissa U goedheid en U guns sal ervaar deur hierdie week. Mag U genade oor hulle uitgestort word en ek bid om hulle voetstappe te rig. Liewe Here, om hulle te lei waar U hulle nodig het en dat hulle weet, liewe Here, daar's 'n roeping op hulle lewe. En liewe Here, ek bid in Jesus naam dat dit wat ons gaan doen en sê hierdie week, mag dit tot verheerliking van die naam van Jesus wees. Vader, vir elkeen wat verjaar, bid ek dat hulle 'n spesiale dag sal hê. Ek bid dat hulle opnuut hulle geboortedag sal herdenk. Ek bid, liewe Here, vir 'n mindset, nie dat dit net nog 'n dag is nie, maar dat dit 'n dag is waar hulle gebore is. 'n Dag, liewe Here, wat hulle kan terugkyk en hoe meer jare verbygaan, hoe meer kan hulle net die seëninge tel waarmee U hulle seën. Ek bid, liewe Here, vir guns en vir genade oor die jaar wat voorlê, asseblief, Here. Vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek en ek vra dat hulle ook nie hierdie dag sommer net sal afmaak as 'n gewone dag nie, maar 'n dag waar daar beloftes aan mekaar gemaak is, ewige beloftes. Liewe Here, dankie dat soos die jare aanstap, kan hulle sien, liewe Here, hoe U hulle seën, hoe U hulle staande hou. Vader, ek bid, mag hulle liefde net sterker en sterker word. Mag hulle van krag tot krag gaan in hulle huwelik. Ek bid vir goeie kommunikasie, goeie eenheid. Liewe Here, vir liefde vir mekaar wat goddelike liefde genoem kan word. Liewe Here, ek bid in Jesus naam en sê vir U dankie dat hulle kan getuig van hoe Jesus in hulle lewensbootjie is. Vader, sal U asseblief elke boetie en sissa vanaand seën met 'n soete nagrus. Ek bid dat elke een goeie rus sal inkry, dat hulle goed sal uitrus, verfris en versterk word om die nuwe dag môre aan te pak. Asseblief, Here, ek bid vir kalmte en rustigheid oor elke een deur hierdie nag wat voorlê later. In Jesus naam. Here, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur die dag, hou vir hulle veilig deur die week en ek bid die hand van bewaking oor elke een vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n geseënde dag verder hê en kyk mooi na julleself en onthou, Jesus het julle baie lief. Totsiens julle.